week het ons as gemeente 'n besonderse mylpaal gevier. Ons gemeente is hierdie jaar 40 jaar oud. Dit was ons verjaarsdag. Dis 'n kosbare mylpaal in die gemeente se geskiedenis en een wat ons ook met groot dankbaarheid kan vier, soos wat ons terugkyk na die genade, die hoop en die liefde wat ons saam gedeel het oor die loop van die jare. Ons is diep dankbaar vir die seën en die genade van ons Hemelse Vader af en alles wat ons ontvang het. Oor die afgelope 4 dekades het hy die gemeente geseën met wysheid en leiding. So hierdie week vier ons nie net 'n datum nie, maar die lewende getuienis van God se hand in ons gemeente. Saam met ons gegroei, gedien en die boodskap van Christus versprei. Nou, ek self is nie teenwoordig vir 'n groot gedeelte van hierdie 40 jaar nie. Inteendeel, die kerk is ouer as ek. Maar in gesprek met van die ouer gade in die gemeente, het ek geleer van die besonderse geskiedenis en die ontstaan van ons gemeente. Die gemeentelede wat hier betrokke is, toe die deure vir die eerste keer oopgemaak is, in besonder geluk aan julle. Wat ons gemeente nou is gebou op die fondasie wat julle 40 jaar terug gelê het. Nou, die getal 40 het groot betekenis in die Bybel. Dit dui op tye van voorbereiding, beproewing en transformasie. Dink byvoorbeeld, Noag het 40 dae van reën beleef. Moses het 40 dae op die Sinaï-berg deurgebring en Jesus het 40 dae in die wildernis gebid en gevas. In elkeen van hierdie gevalle het God hierdie tydperk gebruik om die mense voor te berei en te transformeer. Ons gemeente se 40-jarige reis is 'n weerspieëling hiervan. Natuurlik was daar uitdagings, maar elke keer het God ons net versterk en gelei. Ons vier hierdie week dus nie net 40 jaar nie, maar die getuienis van God se getrouheid en ons transformasie as gemeente deur sy genade. In Psalm 40 begin Dawid met die volgende woorde: Ek het op die Here bly wag. Hy het na my afgebuig en my hulp geroep gehoor. Nou, net soos Dawid, kan ons as gemeente ook sê dat God ons uit moeilike tye uitgehaal het en ons op vaste grond geplaas het. Hy het ons 'n nuwe lied gegee, 'n lied van dankbaarheid en lof. Psalm 40 herinner ons ook aan ons voortdurende behoefte aan God se hulp. Nou, soos Dawid bid ons dat God ons sal bly lei en bly beskerm ook in die toekoms. Selfs in tye van moeilikheid kan ons op God vertrou vir nuwe krag, want hy bemagtig ons om voort te gaan selfs wanneer ons moeg voel, soos Jesaja 40 ons herinner. Die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Ons vier nie net die verlede nie, maar ons kyk ook vol hoop na die toekoms. Mag ons voortgaan om sterk in ons geloof te staan en mekaar te ondersteun. Laat ons hierdie week veral fokus op hoe ons ons geloof kan uitleef en ook so 'n lig vir ander kan wees. Deel die liefde en die hoop van Jesus Christus met iemand wat dit nodig het. Bid vir ons gemeente se toekoms, die leiers en die leraars en die rol wat elke liewe een van ons in die toekoms van die gemeente gaan speel. Oor die afgelope 40 jaar het ons beleef hoe God ons deur sy genade en krag gelei het. Mag ons hierdie verjaarsdag vier as 'n tyd van dankbaarheid en hernieude toewyding aan God. Laat ons voortgaan om ons geloof uit te leef, ons hoop te versterk en die liefde van God daar buite te deel. Kom ons sluit ons oë. Here, ons dank U vir 40 jaar van U getroue liefde en genade. Lei ons voort in U weë en mag ons as 'n gemeente altyd 'n lig wees wat U naam verheerlik. Soos Psalm 40 afsluit, bid ons ook: mag almal wat U soek, hulle verheug en in U bly wees. Mag hulle wat U verlossing liefhet, voortdurend sê: die Here is groot. Ons is magteloos en behoeftig, maar U sal aan ons dink. U is ons hulp, ons bevryder, ons God. Asseblief, moenie talm nie. Amen. Baie dankie dat jy vandag weer ingeskakel het. Mag die volgende 40 jaar gevul wees met seëninge, geleenthede vir groei en 'n diepe verbondenheid met God en ook met mekaar. Tot 'n volgende keer.